Hallo, ek is Gordon Anderson. Ek boer hier in die Greyton omgewing. Ja, ons boer met appels en pere. Dis vir my 'n liefde. Ons boer al, of ek is al 5 jaar hier op die plaas Oeversig. Ons is in die Overberg, soos ek sê, Greyton. En ja, appels en pere, 30 hektaar pere, 50 hektaar appels. Ja, my liefde vir boerdery het begin toe ek, man, vandat ek kan onthou het ek by my peetpa op die plaas gaan kuier. 7 jaar oud het ek saam met hom gaan melk soggens vroeg en dan op die koue oggende het ek maar nog so 'n bietjie in die kantoor lê en slaap. Maar ja, elke vakansie by hom op die plaas, as ek hier op 'n trekker was, was ek saam met hom in die bakkie. So dis maar waar my liefde vir boerdery begin het. 'n Goeie oom van my het altyd gesê, die beste kunsmis is 'n boer se voetspore. So dis 'n lewensles wat ek graag wil vir ewig by my hart hou en wil oordra en dan ja, 'n boer moet nederig bly. Ons moet nederig bly, want as jy dink jy sit 'n rekord oes of so aan, kom die natuur en hy vat die wind uit jou seile uit. En dis vir my belangrik om in te geskryf het vir die kompetisie, want ou wil jouself teen die beste manne daar buite meet. En met so 'n kompetisie kry jy ook baie aanraking met verskillende mense en verskillende idees en sulke goedjies, en die landbou is verskriklik belangrik in Suid-Afrika. Juis omdat ons so baie mense kan werk gee en net mense kan ontwikkel. En ja, jong mense, jy kan nie verkeerd gaan nie. Boer is in jou bloed en moet nooit aan jouself twyfel nie. Vat wat jy wil en mik vir die sterre en ja, glo in jouself. Dis baie belangrik.